whether we like it or not, this growth in national consciousness is a political fact. The people of Namibia are determined to make more sacrifices. We have the manpower and the capability of overthrowing the racist regime of South Africa and attain freedom and independence for Namibia and its people. I thank you. Grensoorlog woed tussen 1966 en 1989. En elke boetie moest border toe, bos toe. Die meeste Suid-Afrikaanse huisgesinne het 'n broer, 'n pa of 'n seun in die era op die grens gehad. Die landsgrens wat verdedig is, is nie Suid-Afrika se nie, maar die land wat toe bekend gestaan het as ons vyfde provinsie, Suidwes, vandag Namibia. Die grens, wat deel van soveel Suid-Afrikaanse manse herinneringe geword het, was ook bekend as die Kaplyn. Net suid daarvan het die sogenaamde Yati geloop, 'n 1 kilometer breë strook waar die bos uitgehaal is. Die Kaplyn is dikwels oorgesteek tydens militêre operasies. Ma en pa thuis in Suid-Afrika was selde hiervan bewus. En min mense weet vandag precies waar hierdie stryd, wat 23 jaar sou duur, werklik begin het. En waarom? Toe die Eerste Wêreldoorlog in 1914 uitbreek, was Suidwes onder Duitse beheer. As Britse kolonie het Suid-Afrika troepe gestuur om die gebied met sy twee havens by Swakopmund en Lüderitzbucht vir die geallieerdes in te neem. Na die oorlog is Suid-Afrika hiervoor vergoed, deurdat hy Suidwes as vyfde provinsie kon bestuur. Dat is dikwijls gevra, hoe het dit gebeur dat so baie Suid-Afrikaners hier naartoe gekom het? Het is aan my gesê dat generaal Smuts destijds die standpunt ingeneem het dat he wants to establish a European civilization in Namibia. Die Europeërs wat hulle in Namibia kom vestig het, het werk geskep, maar op hulle terme. Soos in Suid-Afrika is die trekarbeidstelsel ook hier ingestel. Baie van die Ovambos uit die noorde van die land het gaan werk soek in die myne en die visfabrieke verder suid, die area wat hulle die police zone genoem het. So I had to come down to the police zone to look for employment. And I went to work in a girls' hostel in Ocho in 1956. That was now a 24-month contract without going back to my family. Industry is controlled by the contract labor system. Until recently, this was administered through a government labor bureau called SWANLA. When an African signs his contract, he signs his life away for its duration. The contract states where he will work, what job he will do, and how much he will earn. And the salary at that time, it was 5 cents a day. 5 cents a day, which was then 6 pence in those days. So just imagine what you will end up at the end of the 24-month contract with nothing. Kyk, dit het maar hier gegaan soos dit in die meeste lande gaan waar daar ongelykhede is, waar fundamentele regte ontken word, waar daar diskriminasie is op grond van kleur, etnisiteit, wat dit ook al mag wees, waar mense nie stemreg het nie en hulle oorheers word. Dit het oral in die wêreld gebeur dat mense net eenvoudig in opstand kom. Die Ovambo People's Organization is in 1957 in Kaapstad gestig deur 'n groep trekarbeiders uit die noorde van Suidwes-Afrika. Hulle het hoofsaaklik verset teen die trekarbeidstelsel, maar die breër politiek was altyd deel van die prentjie. In the early 60s, it is now many people started asking questions as to why are we still pursuing passive politics when the system is brutalizing us? Hulle is deel van 'n beweging dwars oor Afrika. In 1950 was feitelik die hele vasteland nog verdeel tussen Europese magte. Oor die volgende twee dekades het die prentjie dramaties verander. Waar die koloniale heersers wou briek aandraai, was die reaksie opstand.
In Suidwes-Afrika verander die Wambo People's Organization sy fokus en omskep homself in 'n politieke organisasie, SWAPO. 2 jaar later skep hulle 'n militêre vleuel, the People's Liberation Army of Namibia. Plan. The People's Liberation Army. In the early 60s, some of us fled the country, went into exile and underwent military training. Elau Shutuweti en verskeie van sy kollegas is in 1968 vir 18 jaar Robben Island toe gestuur. Maar daar was altyd ander wat bereid was om die stryd voort te sit. Die Suid-Afrikaanse Weermag het besef dat hierdie nuwe aanslag op 'n nuwe manier teëgestaan moet word. Hoe moet Suid-Afrika sy Weermag voorberei om in staat te kan wees om vir die volgende 25 jaar die aanslag teen Suid-Afrika te kan hanteer? Ons het die insurgensiestryde van die wêreld bestudeer. En een van die belangrikste lesse wat jy moet leer uit so iets, is dat oorlogvoering totaal verander het. Met hulle beperkte middele, ervaring, het hulle aanvanklik op sagte tekens toegespits. Dit is toch logisch, daar was nie een oorlog nie. Dit was terrorisme, hoe min mense ook al van die woord terrorisme hou. Dit was werkelijk dade van terreur. You have to abide by the army or military discipline as well as military politics. You are not to target a soft target for the sake of it. No. Plaaslike leiers is soms gesien as legitieme teikens. One of those who were killed, like Njoba, was an obstacle, and another one, Ushonashimi, he was an obstacle in our efforts to try to reach our goals, because they were part and parcel of the system. And hence, definitely, just like Jan de Wet at that time, he was an obstacle, and that is why they need to be removed. Ek weet dat party mense is vreeslik sensitief oor die woord terreur. Maar nou wil ek ook hê, jy moet eindelijk vir my sê, as iemand nou een bom gaan plant in een restaurant, en vrouwens en kinders een flarde blaas, wat noem mens daar die soort van optrede? Terroristeoorlog, guerrillaoorlog, vryheidsoorlog. Dit hang af aan watter kant jy staan. I can describe myself as a guerrilla. A person who is determined to remove the system which suppresses and deprives people of their human, basic human rights. Maar die werklike doelwitte was nie militêr nie. Hulle wou nie verower het nie. Die werklike doelwitte was 'n politieke verowering en sielkundige verowering. Hulle het in lande soos China, Noord-Korea en Rusland opleiding en wapens gekry en dan teruggekom oor die kaplyn. Daar is mense op plase vermoor, daar is kraglyne opgeblaas, maar dit het 'n klimaat geskep in ons land van vrees. Mense het nie geweet nog jy bedrade om jou huis span en veiligheidsmaatreëls tref. En ons was destyds uit en uit afhanklik van beskerming deur die polisie. Suid-Afrikaanse soldate kon nie in die destydse Suidwes optree nie. Toe hulle dus reageer op berigte van insuipeling en vir die heel eerste keer in 'n skermutseling met vryheidsvegters betrokke moes raak, word hulle almal ingesweer as polisiemanne. Die jaar 1966. Die plek hier by Umgulumbash, net suid van die grens, die plek van die kameel. Die verhaal begin met 'n hoogs geheime opdrag aan Teunis Swanepoel, ook bekend as Rooi Rus. Saam met 4 ander veiligheidspolisiemanne vertrek hy stil Wamboland toe. Ek was 'n beheer van paaie en lughawens. Toe het ek 'n oproep uit Pretoria gekry van hun instansie wat gevra het of hulle die Ruakane lughawe kan gebruik. Nie meer sê waarvoor nie. En ek in die hoofpaai ingeneer het opgevlieg, dromme weggerol en daar rondgeloop. Nou is ons ook vrek nieuwsgierig om te sien wat gaan nou gebeur. Iets gaan nou hier gebeur.
Daar sien ons een voertuig staan met een klompie mense. Wat doen julle hierse? Nee, wat hulle is sommer hier met opmetingswerk bezig. Die polisie opereer onder die dekmantel van Pasco Civil Engineers. Hulle gee voor dat hulle in die noorde van Namibië as padwerkers optree. Maar hulle is nie opmeters nie. Die wat mooi na die Pasco logo sou kyk, sou 'n akroniem sien. SAP Company. 'N Grappie tussen die manne. Soos Rooi Rus en sy span van 4 polisiemanne aankruie op hulle sending na die noorde van Namibië, is daar 'n ander beweging aan die ander kant van die politieke spektrum wat ook momentum kry. Twee groepe wat spoedig kop aan kop in harde kontak te staan sou kom. I was the first man training to come Namibia with a gun. The first. Johnny Otto Nankudu was die leier van die Swapo groep wat by Ongolombash opgetree het. Hy het uiteindelik ongedeerd uit die Bosoorlog getree. Die oorlog wat 23 jaar later tot 'n einde sou kom. Soos die van Elau Shitjoweti en vele ander, begin Johnny se storie by woede oor die trekarbeidstelsel en die paswette. Hy besluit hy persoonlik gaan iets daaraan doen. I joined the struggle in 1960. Soos soveel ander, kry hy sy opleiding in die buiteland. I was training in Egypt. And from there, I go to training military person, military academy in the Soviet Union. When I finish one year in the Soviet Union, I come back to the Tanzania. I established a camp in Tanzania to train our people who come from Namibia. Op 14 Maart 1966 vertrek die eerste 6 Swapo kaders uit Tanzanië. Elkeen het 'n Russiese submachinegeweer en 'n Tokarev pistool en ammunisie. Hulle reis grotendeels te voet. I walk 6,000 kilometers from Tanzania to Namibia. I come to liberate Uganda. I come to open the front in Namibia, inside. In Ovamboland verdwyn Johnny en sy manne tussen die bevolking. Mao Tse-tung se beskrywing, die vryheidsvegter is die vis, die bevolking is die see, speel homself ook hier uit. Ja, Ongolombash is not the first camp we established. But before there we established a training camp in Namibia. I think the total of the training camp we established it was 5, 4 and Ongolombash 5th. When the time I got to the Ngurubash, I was already training 92 soldiers. Now I established the camp there myself, all the logistics and everything. If you went there, you got some of the house inside the earth. Hierdie house inside the earth sou 'n bekende gesig word in die Bosoorlog. Johnny en sy manne grawe hulle in by Ongolombash. Van die ander kant af is Rooi Rus deur Namutoni en Etosha op pad op sy geheime sending. Vind uit waar die Swapo basisse is, identifiseer en vernietig die vyand. Dit is toe Rooi Rus by Etosha aankom dat hy uiteindelik 'n kodenaam kies vir sy taak, Operasie Blou Willebees. Dit neem nie lank voordat hulle 'n informant vind nie. Hy kry die bynaam van die Majoor. Hierdie dubbelagent sou 'n sentrale rol speel om die aanval op Ongolombash te beplan. Hy praat die plaaslike taal en verstaan die tradisies van die Ovambos. Op 22 Augustus 1966 gaan Rooi Rus en 2 ander polisiemanne saam met die majoor op 'n verkenningstog gegrond op ligfoto's. Hulle wil die presiese ligging van die basis by Ongolombash vasstel en besluit of hulle uit die lug of te voet moet aanval. Die wit soldate vermom hulle as Ovambos, die heel eerste keer wat wit mense Black is Beautiful as masker gebruik. Na dae in die veld identifiseer hulle die baken en besluit 'n lugaanval is die beste opsie. Op 24 Augustus vertrek 6 Alouette helikopters met bemanning na Rooikop basis by Walvisbaai. Maar eers is daar 'n wetlike hakplek. Net die polisie mag in Suidwes-Afrika optree. Ons was toe oorgeplaas na die polisie toe. Polisie uniform gedra, polisie wapens op helikopters gehad.
Daar word na Ruakana gevlieg in losformatie, om geen agterdog te wek nie. Op die grond volg Bedford lorries met troepe. Ek kan onthou dat ons vreeslik koud geslaap het. Daar was geen geriewe nie en ons moes maar in slaapsakke so tussen die bosse slaap. En ons is maar softies, ons nie gewoond dan so slaap nie. In totaal word 48 man ontplooi. Ons het kwart voor 7 het ons opgestuig. Dit is omtrent eerste lig gewees. Partij het betrokke ingery, ons het betrokke ingery. Maar die troepe self is met choppers gevlieg vir die geveg. Ek was een van die vlieëniers wat Alouettes gevlieg het daar so. En die troepe ingevlieg het. Om die waarheid te sê, ek was heel aan die achterend van die formatie gewees wat gevlieg het. En op die 26 augustus vroegoggend het ons met 8 Alouettes opgestuig. En op het teken toe hulle oor die basis gaan net die voorthelikopter, Brigadier Blou, rooi fakkel afgevuur, wat die teken was vir ons allemaal om 'n sirkel te vorm, om die gebied en ons mense af te laai. En ek dink dis die eerste lugstormoperasie wat in die Weermag na Korea of in die hedendaagse Weermag uitgevoer is. Min weer die Suid-Afrikaners dat hulle informant, die majoor, ook met sy eertydse makkers in kontak was. Hulle verwag die aanval. I train my soldiers that South Africa is powerful. When it light, we have only small submachine gun and some of this, But if you see them immediately start to shoot together, you see when we shoot together, whoa, and people the sound. People say that, oh, this will, big gun here. Whoa. Die Suid-Afrikaners val aan vanuit helikopters. Die Swapo-vegters het net 'n beperkte aantal gewere, maar hulle gebruik wat hulle het. Not me, myself. One of my soldiers, it's old man. Now he's passed away. He thought he got an arrow. That gentleman, he shot the bow and arrow to them, the men who drive the airplane, not to the airplane itself, this drive, to try whether he catch him with the barrel. So in die stilaanvlug voor landing, to sien ek drie van hulle so rechts van my, met hierdie ronde PPS uit, ronde magazijn gewere, machine gewere, wat vier van my. Ek het toe later uitgevind dat hulle opleiding was, om altyd voor helikopter, voor enige vliegtuig te mik. Maar ek dink hulle is geleer dat as 'n helikopter in die stilaanvlug is, dat die nog voor dit moet blik nie. En so het ons gelukkig gemis. Wat hulle kon vaststel was het 23 van hulle wat daar gewees het. En toe was die instructies dat die choppers vlieg oor. En as hulle terugskiet, as hulle uit die gat kom en hulle skiet terug, dan moet die choppers ons afgooi. Dat ons op die grond kom. En wat toe ook gebeur, hulle het toe uitgekom begin skiet en toe gooi die choppers ons afgrond. Ek het maar redelik laag tussen die bome ingesak en vir die mense gewys spring. Soos beplan het die helikopters omgedraai om versterkings te gaan haal. In South Africa, go up the sky. When it go up the sky, I had myself one of the commanders say, Reinforcement. En toe het ons teruggegaan om te gaan herbunker en nog mense te gaan kry. Maar ek dink die grootste probleem was die navigasie weer terug na die basis toe. Want daar is geen verwysingspunte. Enige hoë koppies of enige hoë bome nie. And I told my soldiers that retreat. Those people call reinforcement. When they ask reinforcement, I count the aircraft that was 4, now it's 8. Say, let us disappear. Om die versterkings te gaan haal en terug te kom, was nie sonder probleme nie. By Ruakana toe vind die ouens uit, maar in die proces het iemand gehad deur het punt van my, een van die lemma, die roters geskiet. Maar nie ernstig nie.
En ek is weer terug. Dit was die moeilikste ding geweest. Want ons het nie kaarte gehad van die beeld van daai gedeelte nie. Nou soek ons die plek. Genade, en die was daai gedeelte van Suidweskens sal weet, dis plat, baie plat. En die bos is alles dieselfde. In elk geval na gesoek het ons die plek gekry, geland, en toe het uitgevind daar was sekere van die manne wat nie meer daar is nie. Maar nie almal kon betyds wegkom nie. Ons het kontak gemaak. Inteendeel, ek was so naby gewees, hulle het so sloot voor ek en Warnaas geskiet, dat net ons oë en tanden geblink het. Maar het ons gelukkig nie daar geskiet nie. Unfortunately, we was a new trainer. They was captured with the two commanders. One was wounded, one was surrounded, and other people escaped. Maar ons het teruggeskiet. En ons het ook die wat gewoon was en saam Rooikop toe vervoer per vliegtuig en goed en so. Die eerste gevangene het twee sinne aanhoudend herhaal. I am Swapo and I will not talk. I know I'm going to die for my country. Ek het die werk gedoen op die terroris. Want hy het skoon hierdie morse gehad, ek dink een of twee. En so ek het net die wonde toegewerk en om aan die lewe gehou tot 3 uur die middag toe om kon afvoer in die chopper. Johnny Nankudu was een van die wat daardie dag weggekom het. Maar Rooi Rus sou hom later wel gevangen neem. Teen die tyd het hulle mekaar se name en reputasies geken. En daar was een ding wat Johnny wou verstaan. Swanepoel was a commander of that season. We call Rooi Rus. When I meet him, when he captured me, I asked him, who put that millimeter on my camp? Say, I, why? Because I want to show my Eric Kokota when he come to this, these things, you are there. He's quite close to the millimeter. This was a sign of the Boer. Die basis is in minder as 'n halfuur ingeneem. Twee insurgente is gedood en 8 gevange geneem. Volgens die Suid-Afrikaanse regering is alles in Suidwes-Afrika rustig en onder beheer. Die publiek sou baie later eers uitvind dat dit nie die volle waarheid was nie. Asof soos 'n voorteken van die bloedige gevegte van die volgende 2 dekades, is eerste minister Hendrik Verwoerd 2 weke na Ngulumbashi in die parlement vermoor. Volgende week in Grensoorlog. Opponente uit verskillende wêrelde.